Wees welkom vandaag in ons groepje Hart tot Hart. Baie, baie welkom, baie dankie. Heerlijk om samen met jullie te kuier. Het is altijd heerlijk om die woord van die Heere met ons te deel. En het is altijd goddelijk om te weten dat Jezus Christus leef. Hij is opgestaan uit die doodheid, halleluja. En hij leef in ons leven. Ek is bevoorreg om weer vandaag samen met jou te kuier. Ek kom een beetje vroeg naar jou toe vandaag. Daar is een reden daarvoor. En ek sal dit waardeer als jy dit aanvaar, dat ek vandag een bykie vroeger naar jullie toe kom en met jullie kom gesels oor dit waarmee ons bezig is die afgelopen tijd, en dit is geloof. Ons het gister lekker gesels so van hart tot hart oor geloof, en ons het sommer baie dinge saam geleer, en ons het gesien dat geloof is die skeppende kracht van God. En as ek sê geloof is die skeppende kracht van God, bedoel ek dat geloof, my geloof in die Here, laat hom sekere dinge doen of nie doen nie. Doen of nie doen nie. Afhangende wat ek hom vra en wat ek in glo, hy moet doen of nie doen nie. En ons weet nou, teen hierdie tyd, dat geloof in die woord van God is al vereiste wat daar is, as het kom by die voorsiening van die Almagtige. God sal nie buitenkant sy woord vir ons dinge doen of sê of gee of ons lei nie. Alles wat hy doen en gee en sê en lei is binnen in die raamwerk en die grense wat die woord van God vir ons allemaal daar stel. Ek hoop dat allemaal dit sal verstaan, want het is baie belangrik as het kom by geloof. Ons het een gebedsversoekie van Susan Ouma, Susan Du Plessis ontvang vir Chantel Brink. Die kind het haar probleem, as ek sê kind, is ook nie meer een kind soos een kind nie, maar sy bly nog een kind van die Here, en sy het haar probleem, en ons gaan die Here vra om vandag ook aan haar te dink, en ook haar aan te raak in die naam van Jesus. Daarna, een kort woord uit my hart uit tot jou hart, en ek hoop en vertrou dat jy soms moed sal skep, ook na vandag. Vader, baie dankie vir hierdie wonderlike, goddelike genade. Die genade om met u te kan praat. U ons Skepper God. U die God van Abraham, Isak en Jakob. Baie dankie Here dat ons vandag kan weet in wie ons glo. Ons glo in hom wat Jesus uit die doodheid opgewek het. Here, soos die apostel Paulus roep ons uit, ek weet in wie ek geglo het. Vader, baie dankie vir hierdie medium van WhatsApp en internet en waardeur ons die woord kan verkondig. Here, ek wil vandag bid vir Susan Du Plessis, sy versoekie, Chantel Brink, met haar probleme. Sal die Here nie vandag ingryp ook in hulle lewe nie. Here, dan het ek ook een versoek ontvang, Vader, van my vriend Frits, wat vra dat ons vir hulle sal intree vir hom en sy vrou, dat die Here ook sal voorsien en deure oopmaak, en dat die Here alles wat hulle doen, sal seën, en dat God daar die besigheid vir hulle sal oopmaak, in Jesus naam. Vader, word verheerlik in hierdie dag, deur ons gebede, deur die antwoord op ons gebede, en baie, baie dankie vir die liefde tot ons. Bind hart tot hart met die liefde van Golgotha is ons kinderlike gebed in Jesus naam en ons eer u daarvoor. Amen. Kinders van die Here, ek wil vandag net so uit my hart uit met jou gesels, soos ek maar altyd het doen, maar ek wil vandag net met jou praat. Geloof, en ek het het al baie gesê, is een feit. Maar geloof is ook een aksie. Wanneer ons kyk in die woord van die Here, en daar is een hele klomp skrifte, maar ek het net een paar, wat ek aan jou wil voorhou, waar Jesus sê, wie in my glo. Wie in my glo. Daar is een spesifieke skrif, Johannes 6:47,
voorwaar, ik sê vir jy, wie in my glo, het die eeuwige lewe. En is waar, dis voor God in die hemel waar. Daai woord is die waarheid. Als je in Jezus glo, het jy die eeuwige lewe. En baie mense hak vast by die skrif en staan op die woord en sê maar, ek glo in die Here Jezus, so ek het die eeuwige lewe. Dis wat die skrif baie duidelik vir my en vir jou sê. Maar my vraag vandag, wat ek wil vra, is geloof passief? Of is geloof een werking, een optrede, een actie? Als ik sê ek glo in die Here, sal daar altyd een vrug wees van daardie geloof. Jesus aan die woord in Johannes 6, en nou wil ek lees vanaf vers 44, niemand kan na my toe kom, as die Vader wat my gestuur het, hom nie trek nie, en ek sal hom opwek in die laaste dag. Dan sê die Bybel in vers 47, voorwaar ek sê vir julle, wie my glo, het die eeuwige lewe. En dan gaan hy aan, en hy praat oor die nagmaal, en die type van die nagmaal, as ons sy bloed drink, sy vlees eet, sal ons lewe daardeur. Maar dan kom die woord ook tot ons en sê, wie my vlees eet en my bloed drink, bly in my en ek in hom. So wanneer ons in die totale context van geloof in Christus na kyk, sal daar altyd 'n aksie wees wat daarop volg. Ek kan nie, jy weet die duiwels glo ook. Die Bybel sê dit uitdruklik. Die duiwels glo ook. Hy sê jy glo dat God een is, jy doen goed. Die duiwels glo dit ook. Die demone glo dit ook. Die eerste wesens wat Jesus erken het op aarde toe hy geloop het, was duiwels. Nog lang voordat enig iemand om hom herken het as die Messias, het die duiwels geweet wie hy is. Hulle het gesê ons weet wie hy is. Hy is die Christus, hy is die Heilige wat van God afkom. En hy het hulle bestraf, hulle gesê hulle moet shut up. Hulle moet stil bly. Hulle moet stil bly. En nou kom ons ook en ons sê ons glo. Ons glo in Christus. Maar as ek dan sê ek glo in Christus, is dit 'n passiewe staat waarin ek verkeer? Of is dit 'n aktiewe staat waarin ek verkeer? Maar kom ons kyk 'n bietjie na skrifte soos Johannes 7:38. Hy wat in my glo, soos die skrif sê, strome van lewende water sal uit sy binneste vloei. Hier ontlok as te ware geloof 'n reaksie van God se kant af. As ons kyk na Johannes 7:38, dan lees ons vanaf vers 37, want dan maak het my bietjie meer sin. En op die laaste dag, die groot dag van die fees, het Jesus gestaan en uitgeroep en gesê, as iemand dors het, laat hom na my toe kom en drink. Hy wat in my glo, soos die skrif sê, strome van lewende water sal uit sy binneste uitvloei. Geloof ontlok altyd 'n reaksie. Altyd. Die Bybel leer my
Jezus sê, wie my glo, sal nooit in duisternis bly nie. Daar weer eens is 'n reaksie op ons geloof. As ek sê ek glo in die Here, dan praat ons ook van vertroue. Ek vertrou die Here. Ek vertrou sy woord. Ek vertrou hom as persoon. Ek glo in sy woord. Om in sy woord te glo, gaan my dwing om ook te reageer op sy woord. Ook te reageer op sy woord. Selfs die duivels, wanneer Jesus 'n woord gespreek het, het hulle gereageer. Hulle het beweeg, want die woord het tot hulle gekom om uit te gaan, om stil te bly, om in die varke in te gaan, al die dinge, omdat die woord van God gesag dra. En ek dink, as ons wil dieper in geloof ingaan, moet ek en jy begin glo en weet dat geloof 'n reaksie uitlok. Wanneer ons in God glo, as ons nie die werke het nie, beteken dit daardie geloof is mors dood. Daai geloof is dood. Geloof in God noop ons om te reageer. As ons nie reageer in die geloof nie, sal daar niks, maar absoluut niks in ons lewe gebeur nie. Niks nie. Dit help nie ek sit, sê ek glo, en ek doen niks, en ek my geloof dra nie vrug nie. Wat baat so geloof my? Soos ek gesê, die duivels glo ook. En die Here het hulle bestraf. En hulle gesê, hulle moet stil bly. They had to shut up and close their mouths. They were not allowed to reveal him. En baie lang daarna het Petrus 'n goddelike openbaring ontvang van wie Jesus is. Maar kom ons kyk 'n paar oomblikke weer na Egipte. Moses, die see, die berge, die Egiptenare. Hulle sit in 'n posisie. Ek en jy weet nou dat Moses het geweet, God het hom geroep uit Egipte land uit gaan haal, om teruggestuur en gesê gaan haal my volk, want ek het met 'n eed Abraham, Isak en Jakob beloof dat hulle nageslag die land Kanaan as erfdeel sal besit. Daarom het Moses, toe hy die Egiptenare sien kom, het hy 'n profesie uitgespreek. In die geloof, natuurlik. En hy het gesê in Exodus 14:13, maar Moses het aan die volk gesê, wees nie bevrees nie, staan vas, aanskou die verlossing van die Here wat hy vandag vir julle sal bewerk. Want soos julle die Egiptenare vandag sien, sal julle hulle nie weer sien in ewigheid nie. Die Here het nie vir hom gesê dat hulle gaan nie meer die Egiptenare sien nie. Hy het net geweet, hulle gaan nie terug Egipte land toe nie. Hoe God dit sou doen, het Moses nie 'n idee gehad nie. Hy het nie geweet wat gaan God doen nie. Hy het net geweet
God het gesê, die beloofde land behoort aan hierdie volk. En hy sê die volgende vir hulle, hy sê in vers 14, die Here sal vir julle stry en julle moet stil wees. Toe vra die Here vir Moses, wat roep jy na my? So daar moes 'n gesprek, net nadat Moses so geprofeteer het en so oortuig was, dat God iets gaan doen, moes daartoe daarna een gesprek tussen hom en die Here plaasgevind het. Want die Here sê vir hom, wat roep jy na my? Wat roep jy na my? Sê aan die kinders van Israel, hulle moet wegtrek. Waantoe, Here? Vorentoe, Moses, jy kan nie teruggaan nie, vorentoe. Maar Here, hier is 'n groot see, Moses, ek praat met jou, ek sê nou vir jou, staan op, sê vir hy volk, hulle moet oppak en trek vorentoe. Goed, Here, ek sal het doen. En Moses het opgestaan en het vir hy klomp Israeliete gesê, breek op, staan op en trek. Daar is 'n see voor ons, Moses, ek het nie saak met julle nie. Die Here het sê staan op en trek. Het sien, dis baie keer ons probleem, ons blokkade in ons lewe. Ons weet wat God sê, maar die see is ons probleem. Ons wil met ons menslike verstand uitwerk hoe God hierdie probleem van my en van jou gaan uitsorteer. En wie wat is hartseer? Ons probeer om nog baie keer help om het te doen ook. Ons, ek en jy, probeer nogal God help om het te doen ook. Ons wil vir hom sê, nee, Here, jy moet nou so maak, jy moet nou so maak, en want ons verwag sekere dinge wat hy moet doen, anders dink ons, dit gaan nie werk nie. Nou, God werk nie soos 'n mens dink of soos 'n mens bereken nie. En hy sê vir Moses die volgende, en jy, Moses, hef jou staf op en steek jou hand uit oor die see en kloof dit. Nou kom ons dink net vir 'n oomblik. Kom ons dink vir 'n oomblik. Het 'n mens die mag om 'n see te kloof? Ek dink nie so nie. Ek dink nie so nie. Maar tog sê God vir hom, kloof dit. Moses, hef jou staf op en jou hand op en kloof jy die see. Kloof dit. Dis my opdrag aan jou, kloof dit. Nou dis 'n menslike onmoontlike situasie, hierdie kind van God. Menslik onmoontlik. Dink vir 'n oomblik, hier stap ek na Durban se strand toe. Ek wil Australië toe gaan en ek kloof die see. Dis menslik onmoontlik. Maar die opdrag was, kloof hy see. En sien, dis hoe God werk. God werk so. God weet, Moses kan nie. As Moses kom, sou hy nie die Here na die Here toe geroep en gesê, wat moet ons nou maak nie. Hy sou nie die Here gevra het, wat is die volgende stap nie. Want dit het hy gedoen, want die Here het hom geantwoord en gesê, sê vir die volk, hulle moet opstaan en trek. En dan Moses, jy, gaan staan jy daar. Sê, hef jou staf op, steek jou hand op en kloof jy die see. So dat die kinders van Israel dwars deur die see op droë grond kon trek. Dis 'n verskriklike ding. God gee Moses 'n opdrag om 'n see te kloof. Vers 19 sê, en die engel van God, wat voor die leer van Israel uitgetrek het, het daar weggegaan en agter hulle aangetrek. En die wolkkolom het ook voor hulle weggetrek en agter hulle gaan staan. Die engel van die Here. Ons weet wie die engel van die Here is. En hy het nou gaan agter staan en die wolkkolom het ook agter gaan staan.
zodat het tussen die leer van die Egyptenaars en die leer van Israël ingekom het. En die wolk was daar met duisternis. En dit het die nacht verlig en nie een nie by die ander gekom die hele nacht deur nie. Die engel van die Here het achter gaan staan en gekeer dat die Egyptenare nabij hulle moes kom. Nabij hulle moes kom. Maar wat het daarvoor gebeur? Daarvoor het iets baie interessants gebeur. Daar was een man met die naam van Moses, wat Godse stem gehoor het, en gehoor het God sê, kloof jy die see. Kloof jy die see. En ons weet wat gebeur het, kind van die Here, nadat hy opgestaan het, sy staf opgelig het, en sy hand in die lug besek het, het God een wind beskik. Het God die wind gestuur, die onsienlike hand van God het in beweging gekom. En die geloof en die vertrouwe en die gehoorzaamheid van een man in God het die onsienlike arm van een levende God in beweging gebring. En die see was gekloof. Daar is een paar lesse te leer uit hierdie gedeelte wat ons oor gepraat het. Nummer 1. Ek en jy moet begin leer om net in opdrag van die Here te beweeg. Ons het nooit God vooruit hardloop nie. Nooit nie. Ons moet beweeg in opdrag van die Here. Wat ook al sy woord sê, beweeg op leiding van sy woord. Vestig jou oog op die einddoel van jou gehoorzaamheid. Die einddoel was dat hierdie Israëlieten die Egyptenaren niet weer gaan zien, soos hulle tot op daardie dag gezien was nie. Ek weet nie waarvoor jy God vertrou vanavond, of glo nie, maar ek weet een ding, kind van die Here, dat as ons beweeg in opdracht van sy woord, gaan dit wat ons achtervolg, dit wat ons wil vernietig, nie langer staande bly nie. Ons sal nie meer dit aanskou wat Satan bezig is om in ons leven te doen nie. Want God gaan een einde maak daaraan. Maar wat moet ons doen? Ons oog moet gevestig wees op die einddoel. Die einddoel van ons geloof volgens Petrus is die sielsaligheid van ons siele. So alles wat ons doen en wat God vir ons doen, altyd, maar altyd uitloop tot die sielsaligheid van ons siele. Die derde ding wat ons moet leer uit hierdie gebeurtenis is die feit dat ons moet glo in sy woord. God sal vir ons stry. Die vierde ding, ons moet nie bang raak gedurende ons reis na die ewigheid toe nie. Jy weet, baie mense raak bang, hoe nader het aan die einde kom, hoe meer vrees ontwikkel hulle, en hoe meer dinge gebeur, en hoe banger raak ons, en ons moet nie bang raak nie. Maak nie saak hoeveel struikelblokke, hoeveel probleme in jou pad inkom nie. Jesus het gesê, as jy in my glo, sal jy die ewige lewe hê.
Maar ons weet nou ons, geloof lok een reactie uit. En daar is altijd een vrug van geloof. So ook in hierdie geval van Moses. Toe hy glo, toe tree hy op. En toe hy optree, toe gebeur die onmoontlike. Die vijfde ding wat ek onder jou aandag wil bring, kind van die Here, is, kom dat ek en jy altyd weet dat God ons leidsman is. God het sy gees gestuur om ons te lei in die waarheid. En die sesde ding wat ek vandag vir jou wil sê, en ek wil hiermee afsluit vandag, is dat kom ek en jy doen die moontlike in gehoorsaamheid. Weet jy, die Israeliete het nie daar gelê, die gewag dat die engel hulle moes optel en oor die water vat nie. Hulle het daar gesit en gewag nie. Hulle het in gehoorsaamheid opgestaan en die moontlike gedoen. Hulle was by vermoe om te loop tot by die water. Daarna was het nie hulle saak hoe en wat God gaan doen nie. Al wat hulle geweet het, ons moet loop, ons het wegtrek. Want hulle agterhoede was beskerm. God sal altyd die mens beskerm wat opstaan en vorentoe beweeg en sy agterhoede wees. Kom ek en jy leer om die moontlike te doen en ons los die onmoontlike vir God. Geloof is 'n feit, maar geloof is ook 'n aksie. Vader, baie dankie dat ons vandag weer eens kan hoor. U is ons God. U is ons Here. 'N Here wat vir ons onmoontlik lyk, is vir u moontlik. Here wat vir u o God onmoontlik vir ons lyk om te doen, is vir u 'n natuurlike aksie. Ja, Here, ons dink baie keer u kan nie. Maar u kan. U kan alle dinge doen. En daarom bid ons vanaand, vanmiddag, dat God elke hart tot hart mensie sal aanspoor om op te staan, te trek, te beweeg op grond van die woord. Here, ek weet, u sal die onmoontlike doen. Wanneer ons die moontlike doen in gehoorsaamheid. Wees met elkeen, help ons Here, en ek wil spesiaal bid vir daardie mensies wat tussen die Egiptenare en die diep blou see sit en hulle weet nie wat hulle kan doen nie. Here, dat hulle vandag sal opstaan, op u woord reageer, vorentoe beweeg, die res sal u doen. Ons dankie daarvoor in Jesus naam. Amen en amen. Kinders van die Here, julle moet 'n wonderlike dag hê. As die Here wil in ons lewe, dan kuier ons môre aand weer saam. En onthou, doen jy die moontlike, God sal die onmoontlike doen. Reageer op sy woord. Gehoorsaamheid speel 'n baie belangrike rol. Met al my liefde in my hart groet ek jou tot môre toe. In Jesus' naam, tot ziens.